Die eerste boek oor die lewe en loopbaan van David Kramer is sopas bekendgestel. Dit vertel van sy grootwordjare in Worcester tot internasionale roem op Broadway en die West End. Ja, dis darem moeilik om 'n lewe op te som. My lewe gaan oor die musiek en woorde, die verhoog en die drama. Hier in die teater voel ek baie tuis. Hier kan ek myself uitleef. In hierdie biografie vat dit raak. En dit vertel van my passie vir musiek en die teater en die Afrikaanse taal. En dit maak my baie bly. David Kramer, 'n biografie, nou beskikbaar by alle goeie boekwinkels. Hy reis met net die nodigste: klere, 'n skootrekenaar, 'n kamera en sy notaboek. Hy reis want hy wil hierdie land waaroor ons so praat en praat, weer 'n slag aan sy lyf voel. Ek reis al vir jare om stories te gaan haal en te gaan soek en ook ek dink lekker as ek op die lang pad is. Maar as jy begin reis en jy begin kyk en begin dink wat jy gesien, dan sien jy maar eintlik wil alle mense net vrede en in vrede leef en 'n bestaan maak. Hiervandaan, deur Dana Snyman, nou by alle goeie boekwinkels. Nikki en Lou, Nathaniel se jongste bundel, is 'n keuse van 46 stories uit sy verhoogproduksie sedert 2007. Magiese en humoristiese vertellings oor ons absurde wêreld, oor die vreemdheid, maar ook die bekendheid daarvan deur die meester storieverteller Nathaniel. Nikki en Lou, nou beskikbaar by alle goeie boekwinkels. Lekker lees met vars gedruk.